Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, Pasella. In Pasella vier ons soolank môre se menseregte dag by die Peniel Manor naby Woester. Ek voel so wat reg vir 'n kuiertjie. Hemelbesem gesels, vlieg en ruim 'n ete los en probeer 'n plek los speel in die plaaslike rugbyspan. Die mense agter belade vir 'n enkeling verduidelik hoekom die reeks nou 'n fliek is en Willie, ons het 'n geplant, 'n mooi jong vinger. Woester lê in die Brede Riviervallei, so 'n uur en 'n half vanaf Kaapstad. Ons eie Hemelbesem het hier gebly vanaf 2000 tot 2011 en is al 12 jaar 'n joggie by die gemeenskap radiostasie Vallei FM. Ek is Hemelbesem. Nou ja, dit is die verrassing waarvan ek gepraat het. Simon Witbooi, die witste booi in die vallei soos ons hom ken, of Hemelbesem. Het vandag met Pasella hier kom inloer. Weet jy wat, Catherine? Ek onthou nog steeds so 11 jaar terug, wat die advertensie uitgaan, toe sit ek daar in my sloffies voor die radio, dat jylle aanbieders soek, en toe besluit ek, ek gaan my afsloof tot hier by hierdie radiostasie, want ek wil dit doen. En is vir my nog steeds vandag, na amper 12 jaar, is het vir my steeds 'n absolute plesier om deel te wees van hierdie span. Jylle weet het miskien nie, maar Vallei FM het die eerste Afrikaanse hiphop gebring na die Boland toe. Ek het onthou die ou song van my, as die ma drink, drink die baba saam. Het het gegaan oor vitale alkoholsyndroom. Ek, so kom, check it out! Okay, onthou jylle nog die song, as die ma drink, drink die baba saam? Ja! Denk jy, nou kom ons doen hom gewoon lekker saam. 1, 2, 3. As die ma drink, drink die baba saam, as die kind vast het. Maar die pa kan me vernieten die water staan, want die skuld is eindelijk hulle aardig staan. Sommel weer lekker thuis in Woester. So, Hemelbesem speel verder gids. Hy vat ons na die Villages Rugby Club, wat al vanaf 1876 bestaan. Die club het sover, behalwe maties, die meeste springbokke opgelever. Coach, ek is recht gesit, man. Hey, Hemelbesem, jy lekker bykie aan fiks, soos Alice weer kan hy fiks uitgou. Kom ons doen het. Hey, val in by die mannen gauw hier. Hey, Hemelbesem, ek wil even die volgende toetsie doen. Die bal op tel, van my in die sak drijf, bol neerset. Terugkom na die lijn toe en dan van my tekker maak. So twee van hulle. Achter by die lijn. Dan gaan ons weer. Wat is dit? Nou, bykie on fix. Sjo, coach. Die rugby is aan klibhard in die Woester, jong. Sê vir my, hoekom is die spoorkode so belangrik vir die dorp? Ja, ek dink dit is vir die gemeenskap is dit... Altijd vir hulle lekkom op Saturday na ons toe te kom. Ons is een gemeenskapklub, ons noem ons self Woester Villages. Speel die jaar in die gemeenskapbeker. En met die naam gemeenskapbeker wil ons die gemeenskap nader trek. Ons hou die jong mense uit die probleem uit. En dan ook, ons beoefen een goeie gezonde sport. Gepraat van gezondheid, ek sê vir my, het ek aan my span gehaal? Jy moet besem een bykie verhoes, maar ons kan werk daaraan. Geef ons een paar weke en dan kan ons so inwerk in die spanne in. Maar kom ons gaan join die ander manne. Hemelbesem het ons daarom in sy lewe rugby gespeel. Maar het lyk nie of vandag sy beste oefensessie ooit was nie. Gelukkig het hy 'n verskoning gehad, 'n afspraak met 'n vlieënier by die Woester Vliegklub. Die klub is al 40 jaar lank hier. Hulle doen hier vlugte en hier is 'n vliegskool. Ek het so wat 11 jaar in Woester gebly, altyd verby gery, maar vandag is die dag. Nou, vandag neem ons hierdie besem hemel toe. Die vliegtuig waarin hulle opstuig is vanaf 1957 tot 85 gemaak en 'n gewilde een by klubs soos die. Jackie, is 'n bietjie nervous hier, jong. Ek weet dat hierdie is 6-2-10, maar geef my nog informatie, maat. Sy het 6 sitplekke, so hy kan 5 passasiers vervoer. Hulle is baie koste-effektief om van punt A na punt B te vlieg. Hulle wiele trek in, dit maak hulle bietjie vinniger en ook dis jou eerste vlak vliegtuig waar jou vars kommersiële vlieënier dan nou as 'n werk mee kan gaan vlieg. Uit die lug is dit duidelik hoekom Woester een van ons grootste wynproduserende streke is. Maar wag, Hemelbesem het die stuurstang beet. Die kontrolkolom na rechts draai, dan gaan die vliegtuig rol na rechts. Okay. Doe dit gauw vir ons, dat jy net sien wat hy doen.
Okay. Links obviously, dan gaan hy na links draai. So die kok voor hom toe druk, gaan die neus, gaan die spasie tussen die neus en die horizon groter word. Dan hou jy hom met die horizon ook parallel, daai twee lyne. Yes. En dit noem ons attitude flying. Hey, daar is Peniel daar onder, jong. Peniel! Crystal! Waar is Crystal? En Crystal wacht al lang voor ons. Crystal wacht bij ons kuierhuis Peniel Manor, 20 kilometer buiten Woester in die Nyvallei langs die Twinkies rivier. Dit was een van die Kaapse oorspronkelijke Kaaps-Hollandse plase. Ek wonder waar is Hemelbesem. Hy is al omtrent 'n uur laat en ons het gaste wat hier binnen wacht en ek begin om gemakkelijk raak. Lyk my sy mensenregte strek net so ver soos sy eie regte. Ek weet hoe om haar hart sag te maak. Crystal, jammer man, maar ek moes eens hierdie roos vir jou gaan plikker, hoor. Oeh, verskonings, verskonings. Jy het te wee hoe baie dorings het hierdie roos. Ek het hom diep gaan uithaal. Oké, hier soos hy. Asseblief. Baie dankie. Wel, jy sal baie meer moet doen as dit, hoor. Maar ek moet bieg, dit ruik lekker. Hemelbesem, hier kom een ding. Crystal gaan jou laat werk vir die ene. Ons gesels oor smouskamers en palmbome wat reisigers gelok het. Belade se nuwe Jacques sê hoe hy Gavin van den Berg se skoene vul. Willie maak 'n wingerdsambreel en ons kook tradisiekos. Ek proe 'n suurlemoentjie hier binne. Dis Pasella en ons is by Peniel Manor buite Woester aan die voet van Suid-Afrika se langste berg, die Langeberg. Die hoofopstal wat deel vorm van 'n 3000 akker plaas dateer uit die 1840s. Ek verstaan dat hierdie huis deur kenners as een van ons Kaaps-Hollandse argitektoniese wonders gesien word. Dis reg, Crystal. Soos wat jy weet is die Kaaps-Hollandse boukuns uniek aan Suid-Afrika. En dan 'n sekere onderafdeling van daai boukuns staan bekend as die Woestergevel. Maar wat is 'n Woestergevel? 'n Woestergevel word gekenmerk deur vier pilasters. Twee kortes aan weerskante, twee langes in die middel, 'n dubbelstreng koos bo-op en dan die driehoekige pediment wat daarop rus. Nou, soos wat jy weet is elke gevel uniek. En toe my oorgrootjie hierdie huis in 1840 gebou het, het hy so 'n rusticated afwerking rondom die venster gegee om sy eie unieke stempel op die gevel af te druk. En dan aan weerskante van die huis sien jy smouskamers daarso en dan daai buitegebou ook. Smouskamer. 'n Smouskamer was kamers waar reisigers oornag het. Nou toe hierdie plaas uitgelees in 1840, het dit gedien as middelpunt van die roete op die ou Kaapse waarpad tussen Tilbag en Swellendam. Hierdie twee hoë palmbome het gedien as padmerkers vir die reisigers langs die pad. Die smouskamers was dan aan die reisigers uitverhuur as hulle op die waaproete hier verbygegaan het. En tot baie onlangs toe was die twee spoor ou waarpad roete nog hier in die veld te sien. So destyds was het soos 'n garage, 'n motel en 'n keffie, alles in een. Dis reg. Dit lyk vir my die manne soek my op die tennisbaan. Nou maar gaan wys hulle wat jy kan doen. Die manne is Hemelbesem, Willie, Quentin Krog en Armand Oukamp. Quentin en Armand is betrokke by die rolprent Belade vir 'n Enkeling wat vandag in ons teaters begin draai het. Julle sal dit as die reeks uit die 80er jare onthou. Oh, dit lyk asof daar nou een te veel hierso so iemand moet die versnappingkies gaan maak. Dalk iemand wat al reeds in die dogbox is. Nou maar juist, Willie. Okay, wag. Voor julle die Enkeling hier uitsonder, wil ek gou by julle weet. Hoe is dit dan dat julle 'n film gemaak het van 'n ou reeks? Wel, Dani Bester en Leon van Heerop speel al vir 'n hele ruk met die idee van 'n movie weergawe van die reeks. En so 10 maande gelede toe kry ek 'n geleentheid om te pitch om die movie te direct en toe kry ek 'n job. En 10 maande later het ons nou 'n wonderlike fliek. Armand, hoe dink jy sal mense met jou identifiseer in die rol as Jacques Reinhardt wat die akteur Gavin van den Berg destyds gespeel het? Ek's baie bewus van die feit dat dit daar baie mense gewees wat my vertolking van Jacques Reinhardt teen Gavinson gaan opneem, maar ek het nie weer daaroor nie. Maar ek dink die tydspreking van die fliek is baie slim. Dat daar 'n hele nuwe generasie is van kykers wat glad nie die reeks onthou nie, so ek kan hopelik 'n nuwe aanslag bring. En vir die wat wel vir Gavin in Jacques Reinhardt geken en onthou het, dink ek ook weet die fliek self leen dit aan 'n nuwe vars aanslag, so ek dink hulle sal dit waardeer. Hemelbesem, jy onthou nog ons deel, nê?
Lyk vir my die mense dink dis Wimbledon se Royal Box. Nou maar toe manne, laat ons speel. Moenie dink ons gaan vir julle maklik maak hoor. Ry. As jy nou al wonder, Donnelly Roberts speel die vroulike hoofrol in Belade vir 'n Enkeling. Dit is 'n romantiese speurverhaal vol geheimsinnigheid wat kykers op die punt van hul stoele sal hou. Die beste skrywer in die land. Ons is vir ewig. Vriende vir altyd. Vriende vir ewig. Nou toe, kom ons proe aan daai komkommertoebroodjies van Hemelbesem en gesels verder oor Belade vir 'n Enkeling. Ek het dit so myself aan mekaar geslaan. Skoon my, kyk vir jou. Gee Anna se brief. Terug na die fliek. Hoe het die korter formaat die storielyn beïnvloed? Die oorspronklike TV-reeks was omtrent so 36 episodes as ek dit reg het en ons kon dit nou obviously nie alles in een fliek sit nie. Ons het storielyne verkort. Ons moes ongelukkig 'n paar van die karakters verloor en ons het maar so net die hoogtepunte gebruik in die teks om 'n lekker entertaining movie te maak. Soos wat jy nou praat, vat dit my sommer terug na my jeug en dan onthou ek die belade van destyds toe Annelien Kriel nog gespeel het. Annelien Kriel, waarvan praat jy? Ek was dol verlief op haar. Willie, stop dit. Voor jy jou ouderdom hier op die lappe bring, ek dink ons toe met my waai uit. Miskien is dit 'n goeie ding. Hier in 'n eg Suid-Afrikaanse wynstreek, in 'n tuin vol inheemse plante en 'n groentetuin wat jou wel groen van jaloesie kan maak. Moes Willie wingerd plant. Kyk, hierdie is daarom die ongelooflikste mooiste plaas met wingerd op, maar weet jy wat? Ons het nie 'n plaas nodig om wingerd te groei nie. Ons kan dit selfs in die stad op 'n balkon doen. 'n Wingerd op my voorstoep. Dit klink na 'n plan. Baie maklik. Wat jy nodig het is 'n lekker groot pot, ten minste so 50 cm diep, goeie potgrond en dan gaan ons hom nou daarin plant, maar belangrik, ons moet 'n stit ook vir hom insit want jy weet hierdie goed rank lekker en hoe meer hy rank, hoe meer druiwe gaan jy oes. Jy sal sien hierdie is nou regtig 'n stewige dik paal want jy weet soos wat hierdie wingerd gaan groei, gaan hy moes nou 'n dik stam maak, swaar takke kry en ons wil daarom nou hê hy moet 'n leeftyd in hierdie pot groei sodat ons baie druiwe kan pluk. So ons gaan hom nou versigtig uit sy sakkie uithaal, probeer dat die grond om die wortels behoue bly en dat die wortels nie heeltemal ontbloot word nie, want dit maak dan net dat jou plant baie makliker vat, minder stres en dan sit ons hom lekker in styf teen die paal want ons wil mos nou hê hy moet die teen dan oprank. Wat 'n tipe druiwe gaan die indra? Weet jy, hierdie is 'n flame seedless. Dit is 'n pragtige lang pink korrel met geen enkele pit in hom nie. Pitloos. Soos jy hier klaar is, as ons albei uitgeput. Ag Willie, dit is mos sommer maklik man. Is dit nou dit? Nee, ons is nog nie klaar nie. Kyk, ek wil nog steeds 'n tipe van 'n preel skep en dan 'n lekker vorm is om 'n sambreel vorm te gebruik. So hier het ons nou pragtige stukke eister wat jy dalk in jou tuin het en dit gaan bietjie ietwat van 'n ongewone stit vir 'n preel wees, maar baie mooi en funksioneel. En dan daar's vir jou 'n pragtige madeliefie wat jy in daai boonste gaatjie kan indruk. Hier het ons hom nou regtig 'n pragtige wye sambreel, iets wat ongewoon, maar vir my baie mooi met al hierdie eisterwerke en so het ons nou regtig 'n stewige raamwerk waarop hy kan groei en lekker rank en baie trossies drywe dra. Wil jy inspireer vir my regtig jong, maar inspireer ek dalk vir jou? Ek is Willie, ons het geplant 'n mooi jong wingerd. Want ek wil nie vir hom stoppie, maar kom ons gaan eerder vir 'n advertensie breek. Ons dek 'n tafel vir môre se menseregte dag. Kook tradisiekos met 'n twist, lamspot, hoenderpastei, koeksusters en appeltaart. Ons kuier 20 km buite Woester by Penhill Manor. Hier is selfsorg blyplek in die hoofopstal of in vier kothuise. Ons aanbieders is nou al goed ingekuier. So, wat is hulle gunstelinge? 'n Kaggel gee so 'n lekker warm en gesellige atmosfeer. So, dis vir my heerlik om hier te ontspan en boek te lees. En as jy sou wou, die huis soos al die ander op hierdie reeks van Pasella is te huur by Perfect Hideaways. 'n Nice vuur en 'n goeie boek. Maar weet wat? Ek het iets ontdek wat hierdie atmosfeer baie nice gaan komplementeer. Kom kyk. En voilà. Wow.
Maak jy so lang die tafel reg? Ek kry die wyn. Ek wag so. Soos ons reeds genoem het, is dit Menseregte Dag môre. So ons tafeltema is Trots Suid-Afrikaans. Kyk nou net hoe oulik is dit. Dit lyk my almal se naam is gekoppel aan 'n blom. So ek neem aan dis om aan te dui waar mens sit. Kom ons gaan sien of ek reg is. Sy is heeltemal reg. Elke gas het sy eie fynbosblom wat agter sy stoel hang om aan sy of haar sitplek 'n persoonlike gevoel te gee. Eerstens wil ek net vir jou welkom sê met 'n tradisionele egte Suid-Afrikaanse limonade wat ek self gemaak het. O, baie dankie. Die geel element op jou tafel laat alles so vrolik lyk. Suid-Afrikaanse mense is vrolik en vriendelik en flamboyant en wat is beter as om helder klere te gebruik vir so lekker samekoms en feesvier? Ek is baie bly om te sien dat jy glad nie terughou het met die trots Suid-Afrikaanse tema nie, want as ek so vinnig kyk, sien ek hier is 'n protea en dan selfs ons munte is in die plekmaatjies geïnkorporeer. Ons het die ou munte sommer gevat en met kleursilikoon op die plekmaatjies vasgeplak. Dan het ons ook gewone bruin papiersakkies geneem en dieselfde tema geïnkorporeer op die sakkies en dan dieselfde motief gebruik en dan 'n baie interessante Suid-Afrikaanse vlag gehad wat ons dan die menu opprint en dit 'n verrassing maak vir die mense later om dit self te bou en te sien wat op die spyskaart is. En om gaste nog meer spesiaal te laat voel, het ons die hele pakkie saamgebind met lint en dan 'n uitgesnyde vorm van Suid-Afrika. Kyk, ek was nou al by 'n paar partytjies en ek het baie oulike geskenkies gesien, maar my eie roosterkoekmengsel, dis nou 'n oorspronklike idee. Spesiale geskenkie vir elke persoon aan die tafel. Die dames kry roosterkoek en natuurlik die mans 'n stukkie biltong of droewors. Maar Carla, wat as ek dan liewers biltong wil hê? Wel, dan gaan jy dalk miskien net 'n bietjie vriendeliker moet raak met jou buurman. Ek hou van hoe jy dink. Vir die blomme is daar ook totentaal uit die boks gedink. Marcel, dit lyk asof jy omtrent pret gehad het met die blomme vir die tafel. Ja, kyk, is nie moeilik as 'n blommekunstenaar om pret te hê met die diversiteit van plantegroei wat ons het nie. Kyk na al die verskillende teksture wat ons gebruik het. Die lieflike verskillende kleure, helder geel wat uitkom en dan het ons ook gegaan en 'n bietjie krale werk proteas laat maak en sommer werk geskep ook. Ook oulik was bakke aan albei kante van die tafel waarin gaste hul hande kon was. So hier was jy nou eintlik besig om jou hande te was in 'n seremonie in water met eg Suid-Afrikaanse kruie. Baie van hulle het ook medisonale waarde, soos die feverfew wat jou kalmeer, dit helende aspekte. En die idee is nie net om jou hande te was nie, maar ook om jou voor te berei in seremonie, want ons gaan nou eet. Oh, ek voel sommer reg vir 'n kuiertjie, maar ek moet sê, dit pla my nou al die heeltyd. Waarvoor is daar die paplepels op die borde? Paplepels is vir potjie kos net. Nou laat gevra ons moet dit opbring. Maar sy het ook gevra, jy moet vir Hemelbesem hierdie koeksusters vat dat hy dit kan proe. Ja, maar goed, baie dankie. Sien nou-nou. Nola is een van ons kokke vir vandag en soos julle weet, maak ons tradisiekos met 'n twist. Ek is baie bly om te sien dat jy bietjie vir Hemelbesem van die week steek. Die man doen goed, hy doen goed. Luister hier, maar ek ken net koeksusters, maar hierdie is seker jou beroemde koeksus. Wag. Ons moet eers die sousie oorgooi, anders proe hy nie reg nie. Ek proe 'n suurlemoentjie binne. Jy's heeltemal reg. Ek het so sousie gemaak van die suurlemoen, bietjie sitroengras, vars gember en dit oorgegooi dit en dit breek net so bietjie raai vetterigheid in die effe baie soetheid so. Maar genoeg nou eers van hierdie koeksuster besigheid. Christel, ons professionele mense hierso. Sy het hierdie lamsbout vir ons lekker ingevryf. Ek praat van met koriander, pepertjies daarso, naaltjies, herbs en ek weet nie wat alles. Sjoe, jy moet besig, maar dit klink my jy het 'n paar lesse gevat, hè? Ja. Nola, jou pot het 'n sterk Noord-Afrika invloed. Ek het seker die komyn geryk daar. Jy weet mos ons sloof mos elke Sondag ons af in die kombuis en goed en so ek het besluit ons maak hom bietjie anders, ons vat die spices dat ons hom so in Afrika invat en dan sit ons hom op die pot en ons almal kan lekker gesellig rondom dit sit en die dag geniet terwyl die ou potjie en die skaapbout aan die prut is. Nadat die bout bruin is, word eie en eiervrug gebraai, dan prut die vleis in lamaftreksel en witwyn. 'N Wenk: wees versigtig dat jou spesery smeermengsel nie brand wanneer jy die bout braai nie. Dit sal die pot bitter maak. Nou laat ons nie vir rosemary nodig nie. Ek dink daai is 'n baie goeie idee. Chef Hemelbesem, rosemary asseblief. Wie is rosemary? Wie? Daar. Dit is rosemary. Vir die pot. 'n Stukkie?
groot stuk. Nee, jy kan maar nog wat, nog een bietjie, ja? Dankie. Is maar gretige dame hierdie. Na die roosmarijn kom daar laurierblare en knoffel in die pot. Noula sit geblikte tomaties en tomatiepuree by en raai aan dat jy die suur balanceer met 'n bietjie breinsuiker. Kerels, koos kyk hoe word hy gaar. Dis mos maar 'n ou ding van ons om so te staande bekyk. Is hy nou gaar? Maar hoor julle, 'n pot is aan 'n eg Suid-Afrikaanse ding, is dit nie? Baie kleure, baie geure. En saam met goeie geselskap, open het baie deure. Ja, nee, soos ek ook altyd sê. Jy weet, die pot blyk mooi groot, die wolke. Okay, kom ons gooi die groente in die pot, julle, asseblief. Die groente word natuurlik eers bygegooi wanneer die vleis nog net so 15 na 20 minute moet prut. As jy die groente te vroeg bygooi, sal dit te pap kook en nie mooi lyk nie. Zijn mense, nou sit hy tyd van net nou. Ja, swaar, nou praat jy. Nee, ek dink julle tweekies moet eerder maar kombuis toe gaan. Ek sal op my eie gehaar kry. In die kombuis was Roseline Koopman van 'n wynplaas in die omgewing doenig met 'n hoenderpastei. Tradisioneel is dit met ham, hardgekookte eiers en gepekelde lemmetjie of suurlemoen gemaak. Roseline, hierdie hoenderpastei lyk nou so lekker soos 'n regte plaaspastei. Ja, want ek het hom gemaak met 'n toos. Hy het champignone in, hy het hoender in, hy het bacon in, hy het peppers in en het spinasie in en dat die akasie vir bo oor voor die deegie oorgesit is. Maar ons moet nou wegkom hierso, want ons moet nog 'n soeteertjie ook maak. Roseline, ek is nou so in die kos besigheid en sê net vir my, waar kan ek vir jou help asseblief? Wel, chef Besem, ek sien daar is 'n paar goedjies wat gewas moet word daai kant, so jy kan maar daar gaan help. Hoor, baie dankie. Ag, arme hemel Besem. Roseline het 'n vonkel rosé saamgebring vanaf die Conradie Wynlandgoed, 'n bierplaas waar sy al lank werk. Sjoe, Roseline. Daar is nie baie vroumense wat kan sê dat hulle 'n wyn na hulle vernoem het nie. Dis hoekom ek so trots is daarop. Hemelbesem is nie die enigste een wat kan werk nie, hoor. My hande staan ook vir niks stil nie. En ek sien jy het nou alreeds die suiker en die margarien hier in die voedselverwerker. Kom ons dit nog aan meng tot romerig. En na jou klaar geklits dat jy romerig is, gooi jy jou meel in. En na dat klits jy vir hom. En as jy klaar geklits het, dan gooi jy jou eier in. En dan klits jy hom. En as jy klaar die eier in gegooi het, gooi jy jou meel in. En dan klits jy hom. En dan as jy klaar geklits, dan gooi jy die helfte van jou deeg onder in jou bak. En dan gooi jy die helfte van die appels op die deeg. En dan gooi jy weer die helfte deeg op en die laaste gooi jy die ander helfte appels op. En dan as jy klaar die appels opgesit het, sit jy hom in jou oonten. Hy bak dan 45 minute by 190 grade Celsius. Intussen smelt sy 2 eetlepels botter en 2 eetlepels heuning saam en gooi dit boor die appeltert. Dit word later met vla bedien. Ai, en ek rus, jy kan maar vir jou maar besin vergewe. Roseline, jy seker maar reg, nê? Ja nee, regtig, Christel. Mens kan mos nie so lank kwaai bly nie. Hemel besem. Ek dink jy was nou genoeg van 'n goeie voorbeeld vir al die ander stoute manne by die huis. Jy kom maar kom. Manne, let op. Dis hoe dit gedoen word. Ja, wel. Kom ons loer eerder weer na vandag se kos. Dis lamsboutpotjie met Noord-Afrika geure en hoenderpastei met 'n kaaskors en dan natuurlik die appeltert en koeksusters vir nagereg. Hemelbesem, hierdie is amper so lekker soos jou komkommer two breakies. Kyk nou hoe vinnig Hemelbesem die onderwerp verander. Julle, beskryf vir my in een woord wat vir jou 'n trots Suid-Afrikaner maak. Ons begin sommer by Roseline. Kos. Rugby. Sauvignon Blanc. Braaivleis. Afrikaans. Fynbos. Biltong. Diversiteit. Wel, julle het nou almal een woord gegee, maar Hemelbesem, jy is 'n man van vele woorde. So gooi vir ons ietsie. Okay. Ons is in die Boland, papi. Dis hier waar ons draai. Ons praat van rugby en DIY. Vra vir DIY. Ons is proudly South Africans is hier, kan julle raai. Ons praat van potjiekos, biltong, ons kuiter saam, stywe en krummelpap
wat samen in die vlees kan gaan. Van die vier tot die kombuis, tot in die buitenlig saam. Ons is hier, ons is thuis, ek Suid-Afrikaans. So, al rymend groet ons tot volgende vrijdag aand om 6:00.